Wat beheer my lewe? Ek dink wat my lewe beheer is dit waaroor ek die meeste dink. Is dit wanneer ek die meeste tyd spandeer, dit waaroor ek droom. Jesus sê dit wat jou hart van vol is, loop jou mond van oor. Jou woorde, jou dade word bepaal deur dit wat in jou hart is. Jou begeertes. Hoe sorg ek dat my lewe deur die Gees beheer word? Ek spandeer tyd met God. Hoe meer tyd ek met my vrou en my kinders spandeer, hoe meer fokus ek in my lewe op wat vir hulle die beste is. Hoe meer tyd ek met God spandeer, hoe beter ek God leer ken. Hoe meer lewe ek soos wat hy wil hê ek moet lewe. As ek baie tyd met my vrou spandeer, dan kan ek in tye wanneer ek nie by haar is nie, weet wat sou sy wou hê moet ek doen. En wat sal sy nie wil hê moet ek doen nie. En waaroor sal sy vir my baie kwaad wees en wat sal haar baie hartseer maak? En wat sal haar baie bly maak? Waarmee spandeer jy tyd? Waaroor droom jy? Waar sien jy jouself 5 en 10 jaar van nou af? Wat is dit wat jou gedagtes beheer? Want dit gaan bepaal wat ek sê en wat ek doen en waarmee ek besig is. Spandeer ek en jy genoeg tyd om te dink oor God en wie God is en wat God wil hê? En weet ek wat God wil hê? Sodat my keuses en my gewoontes bepaal word deur waaroor ek dink en aan wie ek dink. En dat dit uiteindelik 'n lewe word, 'n leefstyl word, wat later vanself kom. Dat ek later nie anders kan as om te doen wat God wil hê nie. En dis wat Paulus skryf, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dis wat bekering beteken. Bekering is nie om op te hou om die verkeerde te doen nie. Bekering is om anders te dink, dat ek nie meer die verkeerde wil doen nie, dat ek die regte wil doen. Augustinus het gesê, wees lief vir God en doen net wat jy wil. So wat wil ek doen? Kan ek en jy so naby God lewe, dat die regte lewe, dat die goeie lewe vanself kom en ek moet moeite doen om dit nie te doen nie? Dat wanneer ek gesels en wanneer ek praat en wanneer ek doen, die regte woorde en dade vanself kom. Want dit is wie ek is. Dis my identiteit, want dis wat in my binnekant aangaan. Wat gaan in jou binnekant aan? Wat gaan vandag jou lewe bepaal? Here God, dankie dat U in ons lewe. Dankie dat U ons gedagtes wil verander. Ons denke wil verander, ons hart wil verander. Sodat die regte lewe vanself kom. Kom vandag in my en verander my. Lewe naby my, dat ek U sal ken. Ek sal weet wat U wil hê. En dat ek dit sal doen. Amen.